Goeiemôre geliefde luisteraars. Ons gaan praat vanmôre oor 'n onderwerp wat ek noem, moenie verswak in jou geloof nie. Maar ek begin met 'n aanhaling van wat iemand gesê het. Môre se vrag, saam met gistersin, as dit vandag gedra word, sal dit self die sterkstes laat swyg onder die gewig daarvan. Dink net bietjie mooi daaraan, terwyl ek vir u hierdie boodskapie aflewer. Nog 'n jaar is amper verby, en vir almal van ons het dit trauma, krisisse en probleme opgelewer. Ons geloof in die woord van God is getoets en op die proef gestel. En my vraag vanmôre aan u is, het jou geloof in die woord van God stand gehou, of het jy in jou geloof gewankel? Dink maar net aan Petrus, toe hy op die water na Jesus toe geloop het. Maar ons dank u vanmôre, Here, dat u daar is om ons te help en te ondersteun as ons geloof wankel. Het u gevrees, twyfel of ongeloof u hart gevul om u sodoende te beroof van u standvastigheid in die Here? Kom ons kyk na 'n wonderlike voorbeeld van onwankelbare geloof wat God in sy woord vir ons nagelaat het. Ek lees dan vir u uit Romeine 4 vers 17. Ek het jou 'n vader, dis Abraham, van baie nasies gemaak voor die aangesig van God, in wie jy geglo het, wat die dode lewendig maak en die dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan. Hy teen hoop op hoop geglo, dat hy vader sou word van baie volke, volgens wat gesê was. So sal jou nageslag wees. En sonder om te verswak in die geloof, het Abraham, al was hy omtrent 100 jaar oud, nie gelet op sy eie liggaam, wat al reeds verstorwe was, en op die verstorwe toestand van die moederskoot van Sara nie. Hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie, maar hy is versterk deur sy geloof, en het aan God die eer gegee, en was ten volle oortuig, dat die Here ook die mag het om te doen, wat hy dan aan hom beloof het. En daarom is dit hom tot geregtigheid gereken, maar dit nie alleen om sy ontwil is dit opgeskrywe nie, en is dit vir hom toegereken nie, geliefde, maar ook om ons ontwil, aan wie dit toegereken sal word, ons wat ook glo in die Here Jesus Christus, wat uit die dode opgewek is ter wille van ons, sodat ons in hom kan lewe. My kerngedagte bring ek weer onder die aandag. Sonder om in sy geloof te verswak, het Abraham geglo dat hy die vader van baie nasies sou word, soos die Here dan ook aan hom beloof het. Hy het nie gelet op sy eie liggaam of die verdorwe toestand van Sara se moederskoot nie. Met ander woorde, hy het nie ag gegee op die toestand van hulle omstandighede nie, en daarom het hy nie getwyfel aan die beloftes van God nie. As ons toelaat dat ons omstandighede harder met ons praat as die beloftes van God se woord, sal ons verswak in ons geloof. Maar hy, Abraham, is versterk deur sy geloof in God, en hy het aan die Here die ere gegee. Hy was ook ten volle oortuig, wat beteken dat hy glad nie getwyfel het nie, dat God mag het om te doen wat hy dan aan hom beloof het. Wat 'n voorbeeld het ons nie in ons vader Abraham nie. Onwankelbaar in sy geloof, het hy in sy lewe geen twyfel of ongeloof toegelaat nie. Moet dus nie toelaat dat jou omstandighede met jou praat nie, geliefde. Laat toe dat die woord van God met jou praat, want God se woord is die waarheid, en deur die waarheid van die woord sal jy vry bly, sal die Here jou in stand hou, en sal hy jou lei deur jou omstandighede, maak nie saak waar jy jou ook al mag bevind vanmôre nie.
let dus op jou stand in die Here. Met ander woorde, wie is jy vanmôre in Christus? En gee geen ag op die toestand waarin jou lewe dalk vandag is nie. Ek glo met my hele hart dat dit met jou goed gaan, gees, siel en liggaam. Maar as daar dan vanmôre, soos ek gesê het, storms en krisisse en probleme is, wil ek jou aanmoedig vanmôre. Kom ons steun, leun, wandel en glo in God se woord. Ek gaan u 'n goeie voorbeeld gee in die woord. En ons vind dit waar Moses 12 spioene uitgestuur het om die beloofde land Kanaan te gaan verken. Israel was God se volk wat uitverkies was om die land Kanaan wat God hulle beloof het in besit te neem. Die beloftes van God was hulle stand, maar die toestand waar hulle in bevind het met die reëse, sou hulle beroof van hulle erfdeel in die Here. Gaan lees hierdie verhaal volledig in Numeri 13. Toe het Caleb die volk stil gemaak teenoor Moses en gesê, laat ons gerus optrek en die land in besit neem, want ons kan dit sekerlik oorweldig. Dit spreek van sy geloof wat hy geglo het, en hy het sy stand in die Here nie opgegee nie. Maar die manne wat saam met hom opgetrek het, het gesê, ons kan nie teen hierdie volk optrek nie, want hulle is sterker as ons. Hulle fokus is dus op die toestand waarin hulle bevind het. So het hulle dan slegte gerugte onder die kinders van Israel versprei oor die land wat hulle verken het, deur die volgende te sê. Die land wat ons moet deurtrek om dit te verken, is 'n land wat sy inwoners verteer, en al die mense wat ons daarin gesien het, is groot manne. Ons het daar ook die reëse gesien, die kinders van Enak, van die reëse afkomstig, en ons was so sprinkane in ons oë, so ook in hulle oë. Het u dit ook al gehoor? Slegte gerugte. Jy kan dit nie doen nie, dit is nie vir jou nie, dit is nie vir jou moontlik nie, jy het net 'n sekere tyd oor om te lewe, jou kinders sal nie werk kry in Suid-Afrika nie, slegte gerugte van vrees, twyfel en ongeloof. Omstandighede wat jou soos 'n sprinkaan laat voel, te swak, te bang, te minderwaardig, ek is te siek, en ek kan net nie. Ek het net nie die moed vir hierdie dag nie. Josua en Caleb, wat onder die verspreiders was, wat gestaan het op die beloftes van God, het toe hulle klere geskeur en die hele vergadering van die kinders van Israel toegespreek en gesê, die land wat ons deurgetrek het om dit te verken, is 'n buitengewone goeie land. God se beloftes is altyd goed, geliefde. En hulle sê toe, as die Here 'n welbehae in ons het, en in Christus het die Here 'n welbehae in ons, sal hy ons in die land inbring en dit vir ons gee. 'n Land wat oorloop van melk en honing. Wees nie teen die Here opstandig nie, en wees julle nie bevrees vir die volk van die land nie, want hulle is ons spys. Ons sal hulle verteer, daar sal niks van hulle oorbly nie, en hulle beskutting het ook van hulle gewyk, en die Here is met ons, wees dus nie bevrees nie. Dit was die land Israel se stand in die Here, en hierdie twee manne het nie gelet op die toestand waarin hulle bevind het met die reëse nie. Hulle het vasgehou aan die beloftes van God, en het gekies om in hom te glo in 'n oorwinning. Hulle was standvastig in hulle geloof, met te wete dat God 'n waarmaker van sy beloftes is. As God dan vir hulle is, wie sou teen hulle kan staan? Die reëse was hulle spys, en hulle beskutting het van hulle gewyk. Hulle was 'n oop teken wat maklik oorwin sou kon word deur Israel. Met die hulp van die Here sou hulle vyande sekerlik oorwin en die goeie land Kanaan in besit neem. Die 10 spioene het gelet op die gevaarlike toestand wat die beloofde land vir hulle ingehou het, en net 2 het hulle geloof in die Here se beloftes behou. Dan sê die Here, maar my knegt Caleb, omdat 'n ander gees in hom was,
en hy volhard het om my te volg, hom sal ek bring in die land waarin hy gekom het, en sy geslag sal dit in besit neem. Die prys van geloof is altyd die vervulling van God se beloftes aan ons geliefde. Maar die vyand het dit reg gekry om die Israeliete deur die omstandighede wat in Kanaan was te oortuig dat hulle swak, kragteloos, magteloos is teen hulle vyande en dat hulle nie die geveg teen hulle sou wen nie, want die reëse is groter as hulle en hulle eie oë was hulle so springkaan teen hierdie reëse. Hoe sien jy jouself vanmôre as kind van God? En hierdie selfde taktiek wat die vyand gebruik het teen Israel, werk vandag nog suksesvol in van die kinders van God se lewe. Mense kyk teen hulle omstandighede waarin hulle verkeer vas. Finansies ontbreek, dit gaan nie baie goed met my huwelik nie, jy gee moed op, jy gaan na die egskeidingshof toe, my liggaam is siek, ek voel nie goed nie, ek weet nie of ek van hierdie siekte gesond sal kan word nie. Dis nie waar jou fokus moet wees nie. Ons wandel deur die geloof en nie deur die aanskouing van ons omstandighede nie. Wat jy dan sien in jou omstandighede kan jou negatief en swak maak. En jy kan net nie God se beloftes vir jou lewe in besit neem nie. Ons is dus in 'n daaglikse geveg teen ons omstandighede. Wat ons stand in God se woord is dat ons is meer as oorwinnaars. Israel glo hulle omstandighede en verloor so hulle erfdeel, maar omdat daar 'n ander gees in Kaleb en Josua was, neem hulle 40 jaar later eers die land Kanaan in besit. Ons as kinders van die Here het die Heilige Gees in ons harte en daarom kan ons ook soos Kaleb in die beloftes van God vasstaan en dit daagliks in besit neem. Die gees wat in die wêreld heers, is vol ongeloof, twyfel en vrees, maar die ware kinders van God is vervul met geloof, vertroue en hoop in die Here hulle God. Die ander gees wat in ons is die kosbare Heilige Gees van die Allerhoogste wat hy uitgestort het op Pinksterdag, sodat wanneer ons tot wedergeboorte kom, dit in ons harte uitgestort kan word en ons dan deur die Gees van God kan lewe in oorwinning. Ons het ook koning Dawid as 'n baie goeie voorbeeld. Hy glo God se woord en oorwin die reus Goliat, wat ook sy omstandighede op 'n stadium in sy lewe was. Omdat Samuel hom gesalf het as 'n koning, glo hy God se beloftes en daarom weet hy dat God aan sy kant is en dat die reus se dae getel is en dat die Here hom in sy hand sal gee en deur hierdie oorwinning sal hy dan ook later koning van Israel geword het. As hy daardie dag nie in God se beloftes geglo het nie, en soos Israel getwyfel het, sou hy sekerlik sy koningskap en ook sy lewe verloor het. En so verloor ons dan ook ons erfdeel in die Here as ons nie vasstaan teen die reus in ons lewe nie. Net so moet ons dan, geliefdes, vashou aan ons stand in die Here en nie ons omstandighede nie. Ons moet weet dat ons konings en priesters is, wat heers in die koninkryk van God op aarde. Omstandighede kan baie intimiderend wees, net soos Dawid se Goliat. Maar ons moet ons deur geen omstandighede laat ontmoedig of daardeur laat afsit of onderkry nie. Deur die Here se beloftes, wat sy kosbare woord is, en ook die 5 klippies in Dawid se slingers was, oorwin ons alle omstandighede, en soos ek gesê het, laat niks jou onderkry nie. Dit is dan wonderlik, om weer eens te dink aan Dawid se verhaal met Goliat, en ek hoop dit bemoedig jou vandag, om ook jou reëse te oorkom. Maar kom ons kyk bietjie na Paulus se omstandighede, waarin hy moes volhard. 2 Korinte 11 vanaf vers 23, ek kan dit later ook volledig gaan lees. Waarin moes Paulus 'n meer as 'n oorwinnaar wees?
in arbeid oorvloedig, in slaap bo mate, in gevangenskap baie meer, in doodsgevare dikwels. 5 maal het ek van die Jode ontvang, 40 hou op een na. 3 maal is ek met stokke geslaan. 1 maal is ek gestenig. 3 maal het ek skibreek gelei. 'n nag en 'n dag het ek op diep waters deurgebring. Dikwels op reis, in gevare van riviere, in gevare van rowers, in gevare van my volk, van die heidene, in die stad, in die woestyn, op die see en onder valse broeders. In arbeid en moeite, in slaaplose nagte dikwels, in honger en dors, dikwels sonder ete, in koue en naaktheid. Behalwe dit alles, my daaglikse bekommernis en die sorg vir al die gemeentes. Hoe klink Paulus se omstandighede vir u geliefde? Dink 'n oomblik daaroor na. Ek is sommer lus en tel my seëninge een vir een as ek na sy omstandighede luister. Maar niks kon hom onderkry nie. Hoekom nie? Sy oë was gefestig op Jesus, wat die begin en volëinder van sy geloof was. As jy dink aan opgee, sien in jou geestesoog waardeur Paulus gegaan het, vir sy geloof in die Here Jesus Christus. 2 Timoteus 4 sê hy, ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop volëindig, en ek het die geloof behou. Ons moenie in ons geloof verswak nie. Laat ons vashou aan ons geloof, soos Paulus vir ons dan ook 'n voorbeeld is. Luister mooi na die volgende. Moenie dat jou omstandighede jou mislei nie. Draai 'n dowe oor na die stem van jou omstandighede en volg die leiding van die Heilige Gees deur die woord van God. Laat die woord van die Here lewendig in jou wees, sodat jy daarin kan wandel. Laat toe dat die woord van God met jou praat in al jou omstandighede, want ek glo vir elke probleem en krisis is daar 'n antwoord in die woord vir ons. Jou geloof moes dus altyd in die woord van God wees en nie in jou omstandighede nie. Jou stand in die Here Jesus Christus is wat vir jou punte moet tel. Jou omstandighede moet jou geloof in God glad nie beïnvloed nie. Kom ons kyk, waarop moet ons in die Here staan? God se woord word 'n fondasie waarop ons bou. En as jy daarop staan, sal geen storms van hierdie lewe jou ooit kan oorweldig nie. Geen skudding sal jou laat wankel en geen reuse omstandighede sal jou onderkry nie. Onthou waar hierdie woorde staan in die gelykenis wat Jesus vir ons voorgehou het van wanneer ons op die woord bou en die woord doen, sal ons wees soos 'n huis wat op die rots gebou is en geen storm sal ons onderkry nie. Oom Angus se rolprent 5 Like Potatoes is ook 'n baie goeie voorbeeld van geloof wat nie verswak het nie. En vandag pluk hy die vrugte daarvan in sy bediening waartoe God hom geroep het. Net soos Dawid het hy sy reuse oorweldig en nie in sy geloof verswak nie. Geloofshelde, so word hulle genoem in Hebreërs 11. Jou omstandighede is ook nie noodwendig die waarheid van God se woord nie. Die vyand draai jou partykeer 'n rad voor die oë en hy wil hê jy moet die leuen glo, waarvan hy natuurlik die Vader is. Sy doel is om jou te beroof van jou beloofde land. Want sien, sy doel is om te slag, te steel en te verwoes. Maar die Here wil hê dat ons die oorvloed van ons beloofde land, wat vol van melk en honing is, in besit moet lewe. En weet u, as u vertrou op die Here, sal hy deur sy Gees vir jou wys, wat is jou beloofde land en hoe jy dit in besit moet neem. Profeseë, daaraan moet ons vashou, aan die woord van God. En hoeveel profeseë het in Timoteus se lewe is daar nie gespreek nie. Kom ons kyk daarna in 1 Timoteus 1 vers 18. Hierdie boodskap vertrou ek aan jou toe, my kind Timoteus, ooreenkomstig die profeseë wat vroeër aangaande jou uitgespreek is, sodat jy daardeur die goeie stryd kan stry en aan die geloof en die goeie gewete kan vashou. Sommige het dit van hulle weggestoot en aan die geloof skibreek gelei. Die profeseë wat uitgespreek is oor Timoteus se lewe,
Daardie toekoms wat die Here vir jou het, 'n vaste hoop, daaraan moet jy vashou. En die woord van God, wat oor jou uitgespreek is, dit moet jy nie van jou af wegstoot nie, sodat jy die goeie stryd kon stry en die geloof kan bou. Sommige mense is dit nie, dis vir my vreeslik hartseer as ek hier aan dink, dat kinders van die Here, wat tot redding gekom het, die woord van hulle af kan wegstoot, dat hulle dit nie meer glo nie, en as gevolg daarvan aan die geloofsgebrek ly. Hulle gee hulle geloof prys, en daardeur wankel hulle, en gaan dan onder. Weereens die voorbeeld van Petrus wat op die water geloop het. Dit is ook die geval in ons daaglikse lewe. Mense wat in die gees begin, maar opeindig in die vlees, omdat hulle nie meer in die woord van God glo nie. Praat jou omstandighede se stem met jou harder as die woord van God, en daarom stoot jy die woord van waarheid van jou al weg? En sodoende het jou geloof in die Here skibreek gelei. Kan ek u vandag help om weer u stand in die Here in te neem, en sodoende vashou aan die woord van die Here? Ons almal het van tyd tot tyd reuse omstandighede wat ons moet oorwin deur ons stand in die Here. En wat is ons stand dan in die Here, geliefde? Luister mooi na die woord wat ek vir die volgende minuut of 2 met u gaan deel. Ek bid dat die Here dit op die tafels van die hart sal skryf, sodat u nooit daarvan sal afwyk nie, en as daar storms kom, dat u staande kan bly, deur jou stand in die Here te bou. As jy kind van God word deur wedergebore, is jy 'n nuwe mens, die ou dinge het verbygegaan, kyk, alles het nuut geword. Jy lewe in 'n nuwe lewe in Christus. Jou naam is in die Here se handpalm gegraveer, en niemand kan jou daaruit ruk nie. As God dan vir jou is, watter reus kan teen jou opstaan? Jy sit in hemelse plekke saam met Christus, en jy is geseënd met alle geestelike seëninge, en jy kom niks kort nie. Onthou Psalm 23, die Here is my herder, ek sal niks kort kom nie. Glo jy dit werklik? Jy is deel van 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk wat aan Jesus Christus behoort. Jy's kind, jy's erfgenaam, jy's kosbaar en jy's 'n geliefde in die Here. Jy is deel van 'n uitverkore geslag. Jy het die salwing van die Heilige Gees, wat jou aangaande alles leer, en daarom weet jy alles aangaande die wil van God vir jou lewe. Bid tot God, soek hom, sodat hy homself aan jou sal openbaar. Jy is die sout van die aarde, en die lig wat in hierdie wêreld skyn, en geen duisternis sal dit kan oorweldig nie. Jy is 'n dienaar van God wat deel in die gesag en krag van ons Here Jesus Christus. Jy het genade en guns by God en by mense, en net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe. Jy is tot alles in staat deur Jesus Christus wat jou die krag gee. Jy is soos 'n boom geplant langs waterstrome, wie se blare nie sal verwelk nie. En alles wat jy doen, sal jy voorspoedig uitvoer. Jy's dood vir die sonde, maar lewend vir Christus. Jy leef nie meer nie, maar die lewe wat jy nou in die vlees lewe, leef jy deur die geloof in die Seun van God wat jou liefhet. Jy beskou alles as drek om Christus as wins te verkry. Jy dra vrugte deur die Heilige Gees, en sy gawes werk deur jou soos benodig. Niks kan jou skei van die liefde van Christus nie. Nie verdrukking of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard, geen dood of lewe nie, nie engele, owerhede of magte nie, geen teenswoordige of toekomstige dinge nie, nie hoogte nie, nie diepte of enige ander skepsel kan ons skei van die liefde wat in Christus is nie. Maar in alles, ek herhaal, in alles is ons meer as oorwinnaars deur Jesus Christus wat ons liefhet.
En so kan ons die hele dag ons stand in die Here Jesus verklaar, wat ons geloof in die Here opbou, sodat ons staande kan bly. Ek hoop hierdie woord het jou gestig, jou geloof in die Here herstel, dat jy kan vashou. Onthou, die woord van God is waar. En God is 'n waarmaker van sy woord, en sy woord stuur uit. En dit sal nie ledig terugkeer nie. So moet nooit die woord van jou af wegstoot en wankel nie. Maar wees sterk. Wees sterk in die Here, geliefde. Ek bid dan die volgende gebed vir ons. My gebed vanmôre is dat jy nie sal verswak in jou geloof nie. Dat jy nie die woord van God van jou af sal wegstoot in moeilike tye, deur ongeloof en twyfel wanneer jy getoets word nie. Dat jou geloof in die Here Jesus Christus sal standhou tot in alle ewigheid, en dat jy nooit aan jou geloof sal skibreek ly nie. Ek bid dat jy deur al jou omstandighede, jou stand in die Here Jesus sal kan bou en al jou reëse sal oorwin. Dat jy nooit sal wankel nie, want jy bou op die woord van God wat jou beskerm en bewaar teen storms. Hou vas aan die Here soos 'n mosseltjie aan 'n rots. Dan sal die storms van hierdie lewe nie jou verpletter nie. Wees sterk in die Here, geliefde.